ProAgri is 'n onafhanklike tydskrif wat sedert 1994 nuus oor tegnologie in die landbou aan boere verskaf. Ons drukoplaag is 40 000 en al die tydskrifte word gratis in landbouwinkels en deur die poskantoor regstreeks aan boere versprei. ProAgri se hoofafdelings, naamlik mekanisasie, gewasproduksie, vee- en wildboerdery en hulpbronbestuur, omvat alles in die landbou. ProAgri spesialiseer in getuigskrif of gebruikersartikels wat ons ervare joernaliste by boere op die plaas gaan doen. Die boer praat self oor die produk en al die nodige tegniese inligting en spesifikasies word in maklik leesbare taal ingewerk. Ons werk saam met maatskappye om die beste moontlike bemarkingspakket uit te werk wat voorsiening vir promosieartikels en advertensies maak. Voorsiening word ook gemaak vir kleiner of plaaslike adverteerders om teen afslagtariewe in die gids of agri-trader gedeelte van die tydskrif te adverteer. Spesiale pakkette is ook beskikbaar vir afslaers, telers en telersgenootskappe. Boere hou van ProAgri se keurige en pittige manier waarop inligting oorgedra word en maatskappye getuig deurgangs van goeie reaksie. Op www.proagri.co.za kan al ProAgri se insiggewende artikels van die afgelope jare gelees word. Volg gerus ook die skakel om na ProAgri se videoproduksies te kyk. Ons maak korporatiewe video's of neem die kyker saam plaas toe om meer te wys en te vertel oor toerusting en boerderytegnieke. ProAgri se lesers is in die LSM 7 tot 10 groep en het dus sterk koopkrag. Volgens die jongste lesersopname is 76% van ProAgri se lesers aktiewe kommersiële boere. Dit is 'n loyale leserskorps met 73% wat ProAgri elke maand of gereeld lees en 93% beskou die tydskrif as uitstekend of goed. Met 'n beraamde 3 lesers per eksemplaar beteken dit dat 120 000 mense elke maand ProAgri onder oë kry. Ons lesers is in al die provinsies in die land en hulle hoofbelangstellings is dierevoeding en gesondheid, besproeiing, landboutoerusting en werktuie, bemesting en veeteelt. ProAgri se verspreiding geniet ABC-sertifisering. Die 40 000 eksemplare word regstreeks na boere versprei deur middel van poskantore en landbouwinkels in 610 dorpe. Sowat die helfte van die tydskrifte word in boere se posbusse geplaas in 451 poskantore. En die landbouverspreidingsmaatskappy Agrinet neem die res na 505 landbouwinkels waar boere dit van die rakkie of toonbank kan afhaal. ProAgri bring 'n unieke perspektief na landboujoernalistiek. Ons kyk daarna deur die oë van die boer. Ons bespreek tegnologie vir die boer, gegrond op die ondervinding van boere self. Ons ervare joernaliste besoek boere op die plaas en kry eerstehandse inligting oor hulle ervaring van landbouverskaffers se toerusting en ander tegnologie. Hierdie inligting word saam met die tegniese of wetenskaplike agtergrond in 'n gemaklike leesstyl aangebied. In elke uitgawe is daar artikels in die hoofkategorieë, naamlik mekanisasie, gewasproduksie, vee- en wildboerdery as ook hulpbronbestuur, met 'n wye verskeidenheid temas deur die jaar om aan te pas by die landbouseisoene. Van 2016 af gaan spesiale klem ook geplaas word op wetenskap en tegnologie. In die lyfgedeelte van ProAgri bied ons graag volblad of dubbelblad promosieartikels aan, as ook vol, half en kwartblad advertensies. In AgriTrader, die gidsgedeelte agter in ProAgri, kan maatskappye met 'n kleiner voetspoor van die afslaggeleenthede vir vol, half, kwartblad en kleiner advertensies gebruik maak. Spesiale posisies of pakkette wat byvoorbeeld die voorblad met 'n artikel insluit, is beskikbaar. Ons het ook gunstige tariewe vir pamflette of brosjures wat as insetsels nasionaal of in streke versprei kan word. 'n Aantal bylae soos die Nampo-kaart en 'n jaarlikse kalender verskyn deur die jaar. ProAgri brei ook in Afrika uit met 'n Zambië-uitgawe wat in 2015 die eerste keer verskyn het. ProAgri maak ook professionele video's in dieselfde styl as ons artikels. En ons is besig met 'n redelike videoteek om landboukennis op YouTube op te bou. Ons webwerf www.proagri.co.za en 'n gereelde elektroniese nuusbrief voltooi die pakket vir 'n uitgebreide mediaveldtog waardeur die landbougemeenskap regstreeks bereik kan word. In alles handhaaf ProAgri sy kernbeginsel en sakemodel. Inligting moet gratis wees.